Net ek 24 wou met die bure praat wat naby Winnie Rust gewoon het en Wimpie Havenga wat hulle buurman is, het met ons gesels oor wat 'n tipe mens hy was en ook oor die veiligheid in hierdie buurt. Dit was erg, baie erg geweest vir ons, verseker. En hoe is die veiligheid in hierdie buurt, veral na gister se gebeurtenis? Baie veilig. Ek dink hierdie buurt is baie, baie veilig. Dit is maar net 'n kwessie van wat nou gebeur het gister, moet die mens nou nie uit posisie uitdruk en sê, nou is daar alles is nou onveilig hierso nie. Ek glo nie so nie. Ek dink dit is maar net 'n kwessie van dit is baie veilig hierso, verseker. En sê vir my, het julle enigsins vir Winnie en haar man geken of? Ja, ons hulle geken. Nou nie elke dag daar gekeer of so nie, maar ons met hulle gepraat. Ja, ons het hulle geken, ja. En watter tipe mense was hulle of? Baie goeie mense, nee, verseker. Hulle het allemaal gehelp, hulle waar hulle kon mense help, het hulle mense gehelp. Verseker, baie goeie mense geweest, dis verseker. Wat gebeur het is in elk geval is nie regverdig teenoor wat met hulle gebeur het nie, verseker.